Hartlik welkom aan elkeen wat by ons geloofswoord ingeskakel is. Soos meeste van julle bewus is, is ons al 'n geruime tyd besig om saam te kyk na die verskillende name vir God soos dit in die Hebreëse en die Griekse tekste van die Bybel ook voorkom. En wat dit eintlik vir ons kom sê van wie die Here ook is. En vandag gaan ons dan nou verder met ons reeks en ons kyk saam na die naam Magen. Die Hebreëse naam beteken skild. En in Psalm 3 vers 4 word daar deur Dawid verwys na God wat sy skild is. Kom ons sit net so aan, lees ons saam Psalm 3 van vers 1 af. Nou hoor ons ook en dan dan lees dan ons saam nou wat dit beteken wanneer ons na die Here van die Here op praat, na hom verwys as ons skild. 'n Psalm van Dawid toe hy vir sy seun Absalom gevlug het. Here, hoe het my teenstanders vermeerder? Baie staan teen my op. Baie sê vir my daar is geen redding vir hom by God nie. Maar U, Here, is vir my 'n skild aan alle kante. U is my eer en die een wat my kop hoog hou. Wanneer ek hard roep na die Here, antwoord hy my van sy heilige berg af. Ek kan gaan lê, aan die slaap raak en wakker word, want die Here onderskraag my. Ek is se bang vir 10 duisende mansskappe wat reg rondom my teen my stelling inneem nie. Staan op, Here, verlos my, my God, want u het al my vyande op die wang geslaan. Die tande van die goddeloses het u gebreek. By die Here is daar redding op u volk, rus se seun. Net tot sover lees ons saam. Wat so besonder is is van Psalm 3 is dat dit spreek van ons konteks in hierdie wêreld dat dit alles is behalwe perfek. Dat ons se hele tyd gekonfronteer word met aanvalle, terugslag, situasies waarvan ons net voel ons kan vlug, wegvlug van. En hier in Psalm 3 is Dawid besig om van sy eie seun weg te vlug, van Absalom af weg te vlug wat hom wil doodmaak. As jy dalk in jou persoonlike Bybelstudie tyd wil maak, kan jy vanaf 2 Samuel 15 ook hiervan lees. Dawid wat eens die magtige koning was, wat 'n man na God se hart was. Hy is op sy laagste plek. Hy het alles verloor. Hy draai na die Here toe. Dawid is vir ons 'n 'n voorbeeld in hierdie sin. Ja, is iemand wat 'n klomp foute gemaak het. Iemand wat dinge het in die verlede waar hy so spyt is. En tog tog kan hy daardie verlede agterlaat en kan hy na die Here toe draai en weet hy dat die Here hom ek hoor. Want hy is God se kind. En so is jy ook die Here se kind. Jy is sy kind en daarom kan jy ook in jou situasies die oomblikke waar jy ook terugslaa beleef waar jy ook op jou laagste is kan jy na nou hom toe draai want hy is jou skild hy is die een wat jou beskerm wanneer niks en iemand anders kan nie dit is om te sê as hy jou skild is dat hy aanval en nie sal kom nie maar hy beskerm jou daarvan hy is saam met jou in jou situasies Dit is wat dit beteken wanneer ons sê die Here is ons skild, is om te erken dat hy ook die een is wat in ons moeilike omstandighede op ons laagste punt met ons steeds is en ons daaruit kan help. Uit daardie diepte uit kan help. Ons kan bring tot iets anders, tot iets meer. Hy is die een wat vir ons sorg. Hy het vir Dawid gesorg sy hele lewe lank. Hy het vir hom gesorg toe hy koning was en hy sorg steeds vir hom. Selfs nou dat hy vlug van sy eie seun af en dit is God se belofte as ons skuld ook vir my en jou. Asdat so hy ons kom seën, dit is wat ek en jy ook nodig het. Dat hy ons kom seën selfs daar waar ons beleef dat ons glad nie geseend is nie. Selfs daar waar ons ver van die Here af voel, daar is hy teenwoordig en daar luister hy steeds na ons en kan hy ons ophal sen het om te draai. Ons moet net bly bid, ons moet net bly glo, ons moet net bly vertrou. Ons geloof moet groter word as ons omstandighede, as ons situasies. Dit is groter. Die God wat ek en jy dien, is soveel groter as dit. Daarom mag jy weet dat die Here as jou skild, jou beskermer ook is wanneer jy op jou laagste is ook wanneer op jou beste is. Hy daar is, hy jou luister. Op die regte tyd sal antwoord. Al wat hy van jou vra, jy sal sal volhard in jou geloof ook in hom. Amen. Kom ons sit so aan en bid ons saam. Here, ons dankie vir hierdie versekering vandag dat U die skuiltes in ons lewens, Here. Dankie dat U ons beskermer is daar waar ons baie keer voel asof niks en niemand anders ons beskerm nie, waar ons Net aanfalle beleef en jy weet ons daar uit gaan kom nie. Mag ons versterk word deur die Gees Here in ons geloof Here om te kan volhard. Mag ons weet dat wanneer ons volhard, sal U vir ons die uitweg wees en bring Here. Sal U die God wees wat aan die ander kant ook vir ons wag terwyl U saam met ons loop binne die situasie ook. Dankie dat U alomteenwoordig is en dat ons daarom kan weet dat U alles van ons weet en ken. Here mag hê met elkeen gaan in hierdie dag en alkon gaan in die week wat ek verder voor lê, mag U ons krag gee en moed gee om ook dit te doen wat U van ons vra, Here. Moenie bang te wees om op te staan vir U nie. Om dit te doen met die sekerheid dat U ook met ons is. Dankie vir U seëninge in ons lewens en vergewe ons waar ons dit baie keer as van selfspreekend vat of net miskyk, Here. Vergewe ons daarvoor en help dat ons tot 'n punt sal kom waar ons U dank, loof en eer met ons hele lewe. Alles wat ons is, alles wat ons het het dan U alleen toewy aan U die eer bring. Dankie Here dat ons dit kan doen, omdat U die Gees ons in staat stel omdat U ons uitkom kies het as U kinders. Mag ons nooit vergeet dat ons U kinders is nie, dat ons aan alle omstandighede hier en daar toe kan draai, want U ons skild is. Nie. Mag U met ons wees, as God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen.